Goeiemôre graad 10s en welkom by vandag se les. Voordat ek vir julle gaan sê waaroor die les gaan, wil ek net hê ons moet gou 'n speletjie hangman speel. Julle almal ken dit. So die woorde wat julle moet raai het te doen met vandag se les. So julle kan net julle hande opsteek en 'n paar letters raai totdat ons die regte woorde het. Julle het hom amper. Mooi. Ek dink julle weet nou wat dit is. Mooi, divisie. Volgende woord. Mooi, osmose. So, waaroor dink julle gaan vandag se les? Ja, dit gaan oor osmose en divisie, maar wat is dit? Divisie en osmose is beide prosesse wat verantwoordelik is vir die beweging deur membrane. So, mens kry verskillende stowwe wat voortdurend in en uit selle uitbeweeg, soos byvoorbeeld water, opgeloste stowwe, glikose en aminosure. So hierdie stowwe beweeg vir 'n rede in en uit die selle uit, soos glikose sal in selle inbeweeg, sodat die mitokondria's in die selle dit kan gebruik om energie te produseer en aminosure sal deelneem in proteïensintese om belangrike proteïene vir die selle te vorm, soos keratien wat in jou naels en hare voorkom of myosien wat by spiersamentrekking betrokke is. In lewende selle kry ons 3 soorte membrane. Die eerste ene is 'n deurlaatbare membraan. Soos wat dit in die naam sê, deurlaatbaar, hy is ten volle deurlaatbaar vir alles. So dink gou terug, julle het in hierdie hoofstuk van selle geleer van 'n deurlaatbare membraan. Noem gou vir my een voorbeeld. Kyk mooi, 'n voorbeeld daarvan is die selwand wat ons net by plantselle voorkom, so hy is 'n deurlaatbare membraan. 'n Selektief deurlaatbare membraan, soos wat dit in die naam sê, selektief, hy laat slegs sekere stowwe deur, hy is selective. En 'n voorbeeld daarvan wat julle van geleer het is? Mooi, 'n selmembraan. So hy kies watter stowwe in en uit selle uit kan beweeg. En dan die laaste tipe membraan is 'n ondeurlaatbare membraan en soos wat dit ook in die naam sê, hy is ondeurlaatbaar, hy laat niks deurbeweeg nie of baie min goed deurbeweeg. En 'n voorbeeld daarvan is 'n cuticula wat by sommige plante voorkom. Soos byvoorbeeld woestynplante sal 'n cuticula hê. Dit is 'n dik laag, beskermende laagie wat die plant aan die buitekant het. En hy gaan dan keer dat die plant in die woestyn onnodige water verloor by die hoë temperatuur toestande. So het julle al ooit 'n vetplant gesien en jy krap dan daai boonste laagie af so met jou naald en maak hy so wit was laagie. So dit is byvoorbeeld die cuticula. Okay, so dan is daar 3 prosesse wat verantwoordelik is vir die beweging deur membrane. En die eerste een is divisie, tweede een osmose en dan 'n derde een wat nog nuut is vir julle is aktiewe vervoer. So ons gaan nou individueel na elkeen kyk en bietjie meer uitbrei daaroor. So die eerste ene is divisie. En divisie is die onwillekeurige beweging van molekules van 'n vloeistof of 'n gas wat beweeg vanaf 'n hoë konsentrasie na 'n lae konsentrasie totdat ewewig bereik word. So as jy na hierdie prentjie op die linkerkant kyk, sal jy sien die molekules is meer aan die linkerkant as aan die regterkant. So hulle gaan vanaf links na regs beweeg totdat daar aan albei kante gelyk hoeveelhede is. En divisie benodig nie energie nie. Dit is hierdie konsentrasiegradiënt wat hierdie beweging moontlik maak. By die prentjie aan die regterkant kan julle sien, ek het kaliumpermanganaat in water gegooi in 'n maatvles. Aanvanklik was die water 'n ligpers, want toe was die konsentrasie hoog gewees waar die kaliumpermanganaat korreltjies lê, maar soos wat divisie plaasgevind het die kleur meer eweredig en 'n meer donkerder pers geword. Die tweede proses verantwoordelik vir beweging deur membrane is osmose. So osmose is baie soos divisie, maar dit is spesifiek vir watermolekules. So dit gaan oor watermolekules wat beweeg vanaf 'n hoë waterpotensiaal na 'n lae waterpotensiaal deur 'n selektief deurlaatbare membraan totdat ewewig bereik is. So ons kyk gou weer na die prentjie. Links is suiwer water en aan regterkant is 'n suikeroplossing. So regs is daar minder watermolekules. So die water gaan dan van links na regs beweeg deur hierdie selektief deurlaatbare membraan, soos 'n selmembraan byvoorbeeld, totdat dit gelyk is aan albei kante.
kry twee hoofsoorte oplossings. Die eerste oplossing is 'n hipertoniese oplossing en die tweede ene 'n hypotoniese oplossing. So hipertoniese oplossing onthou ek altyd hyper, baie of hoog. Dit is 'n oplossing met baie opgeloste stowwe en min water. Soos byvoorbeeld, sê maar ek vat 'n beker water en ek gooi sout in en ek roer dit. Dit gaan meer opgeloste stowwe sout bevat as wat dit water gaan bevat. Tweede een, hypotoniese oplossing. Ek onthou dit hypo, soos 'n hippopotamus. Hulle is altyd laag, hulle dryf so in die water. So dit is 'n oplossing met min opgeloste stowwe en baie water. Soos byvoorbeeld net 'n suiwer glas water het meer watermolekules as opgeloste stowwe. Dan is daar twee hoofsoorte osmose. Dit is wanneer water in 'n sel in beweeg. So dink aan 'n ballon, as jy water in hom intap, gaan hy groter word. Endosmose gaan plaasvind. Exosmose, onthou ek, exit, water beweeg uit 'n sel uit. Sê jy vat die ballon vol water en jy tap water uit, dan gaan hy mos kleiner word. So die water beweeg uit, exosmose. En dan die derde tipe vervoer is aktiewe vervoer. So hy is half die teenoorgestelde van diffusie en osmose. Dit is wanneer molekules van 'n lae konsentrasiegebied beweeg na 'n hoë konsentrasiegebied. Onthou, diffusie en osmose was van 'n hoë na 'n lae konsentrasiegebied. Maar omdat hier nie 'n konsentrasiegradient is nie, benodig aktiewe vervoer energie om hierdie beweging van molekules deur membrane moontlik te maak. Okay, so ek wil gou 'n vinnige praktiese ondersoek met julle doen. Ek hou gewoonlik meer daarvan om te sien hoe iets voor my oë gebeur, in plaas daarvan om net te leer en jy weet nie eintlik wat jy leer nie. Okay, so hierdie prakties gaan oor om osmose in plantweefsel te bestudeer. So die plantweefsel wat ek gekies het is 'n aardappel. 'n Aardappel verteenwoordig, kom ons maak of dit 'n groot sel verteenwoordig. Onthou, 'n aardappel is 'n voorbeeld van 'n plantselle, so hy gaan 'n selmembraan hê, want onthou osmose is wanneer watermolekules deur 'n selektief deurlaatbare membraan beweeg. Okay, so die eerste stap van hierdie ondersoek is, jy moet 'n aardappel vat en twee identiese skyfies sny. So ek het dit gister al gedoen, want hierdie eksperiment moet vir 24 uur staan vir osmose om plaas te vind. So jy vat 'n aardappel en jy sny twee identiese skyfies, jy meet dit met 'n liniaal, soos jy kan sien in die tabel het ek klaar gesê, hulle was 30 mm aan die begin gewees. Volgende, vat jy twee bekers en jy vul elkeen met 100 ml water en jy merk die een as A en die ander een as B. So A gaan net suiwer water bly, maar B gaan ek 25 ml sout ingooi en dit roer om 'n 25% soutoplossing te maak. Volgende, sit mens die aardappelskyfies, wat nou mos identies is, in A en in B en jy laat dit nou staan 24 uur sodat osmose volledig kan plaasvind. So onthou, osmose gaan plaasvind, dit is die beweging van water totdat ewewig bereik het. So dit gaan gebeur totdat daar ewewig is tussen in die aardappel en die waterige omgewing. Okay, na 24 uur het dit so gelyk. So hier by die linkerkant kan jy sien, die eerste skyfie was A gewees, wat in suiwer water was, en dan B, wat in die soutoplossing was. So ek gaan nou vir julle 'n werkkaart uitdeel, wat julle vir huiswerk moet voltooi as julle nie klaar kry in die klas nie, wat vir julle gaan vra, watter tipe osmose het in elke skyfie plaasgevind, julle moet die hipotese formuleer, julle moet dan 'n gevolgtrekking skryf. Ek wil ook hê julle moet, daar's 'n grafiek wat julle moet teken om aan te dui hoe die lengtes van elke skyfie verander het. So, net om julle gou te help, julle kan sien, die eerste aardappelskyfie, onthou hulle altyd was identies gewees. Die eerste een het groter geword. So dink aan die ballon wat ek jou gesê het, as jy meer water intap, word hy groter, endosmose. Die regterkantste een het kleiner geword. As jy die ballon water uittap, water het uitbeweeg, exosmose. So, hier is die getalle wat jy kan gebruik vir die werkkaart. Jy kan sien,
Skyfie A was 32 mm gewees, wat sê hy het met 2 mm langer geword na 24 uur, waar skyfie B het van 30 mm na 27 mm gekrimp. So hy het met 3 mm gekrimp. Ok, so julle kan gou begin met die werkkaart en as julle enige vragies het, kan julle net julle hand opsteek.